Goedenavond, Alba. Ek het nou so by myself sit en wonder waaroor sal ek bietjie vanaand gesels en daar is enetjie wat daar in my agterkop gelê het. Nou die aand toe ek vir julle vertel het van my pakslag wat ek gekry het by my geskiedenisonderwyser op Mooiresburg. Ja. In elk geval, toe wonder ek by myself wanneer het ek my laaste pakslag gekry? En dit was in my graad 11 jaar. Maar toe gaan my gedagtes nou verder nou van sekere momente in my lewe waar ek pak nodig gehad het en sekere tye in my lewe waar ek voel ek het nou 'n pak gekry en ek weet nou nie of ek hom regtig moes gekry het nie. Maar hier sit ek nog om die storie te kan vertel. Niemand het vir Afbob gebel nie. Maar in elk geval, nee, ek sal My pa was iemand wat geglo het dat 'n paksla op sy tyd verrig wondere. Pa was nie iemand wat sommer net wou slaan nie. Nee, glad nie. Pa het vir my baie keer het ons gepraat en sê my kind, jy moet onthou 'n sekere kind moet jy mooi praat mee. Sekere kinders moet jy 'n bietjie sielkundig mee omgaan. Hy sê, maar dan het jy nou hierdie ouens wat hulle treiter vir jou, hulle hou aan, hulle is ongehoorsaam en dan uiteindelik moet hy nou maar voel. En dan drie lekker houtjies op die boude en dit gaan sommer weer goed. Maar nou, ja, toe ek het groot geword in 'n koshuis daar op Stella. En my pa was 'n koshuisvader geweest en hy was op 'n stadium was hy ook toe nog die skoolhoof ook geweest. Ja, en dit het natuurlik nou mense gedryf baie keer tot die rotan om nou die manne wat dan nou nie wil luister by die skool nie en ook nie wil luister by die kosse nie dan net maar so 'n bietjie te reg te help. En ek het baie keer het ek by myself bevind dat ek was nou net te na aan die aksie al was ek nie skuldig nie. Dat pa my ook sommer beet gekry het. Ek sommer eers 'n pak gekry. Maar in elk geval, een van my grootste pakslaas wat ek in my lewe gekry het, wat ek tot vandag toe sal onthou, en dit is werklik waar nie bedoel gewees om stout te wees nie, of wat ook al nie, maar dit het nou uitgewerk so dat ek is nou die een wat die, wat ek is nou die skuldige, ek moet die pak kry, en dit sal nooit vergeet, dit was in my eerste dag, in sip A, graad 1, sip A. Mense, pa het toe nou sy eerste jaar wat hy nou begin het as skoolhoof, 1967. En tot en by die vorige jaar was hy nog onderhoof gewees by die hoërskoolstelling. In elk geval. En die administrateur het ook gekom, want die saal is ingewy, is pragtige nuwe skoolsaal gekry. En dit was 'n baie mooi saal, hoor, ek verstaan het op 'n stadium afgebrand, maar in elk geval, en die administrateur was daar, en jong, dit was 'n kommosie gewees, omtrent, en van die okasie, en die dag toe moet ons kindertjies, ons moet nou allemaal aantree, sub A, sub B, dan eens, in elk geval, en die juffrou sê vir my, ek moet voor in die rij gaan staan, nou as juffrou sê, jy staan voor in die rij, dan is het net so goed soos die engel Gabriel wat vir my gesê het, want ek het die grond aanbid waarop my juffrou gedoop het, hoewel ek baie bang was vir hom. Juffrou Cathy Olofse, sy is later getroud met 'n boer daar in die omgewing. Ek wel. En juffrou sê, ek moet voor in die tou gaan staan, juffrou self is splint in die jonk uit die college uit. Ek wel. Maar dit gebeur dan toe nou ook so dat ek weet nie wat ek gedink het nie. Hoekom ek, ach, heerlikheid, kyk nou vir die vierhoutjies. Ek weet nie wat ek gedink het nie. Is ek nou die skoolhoofse kind, ek moet voorstaan. Wat ek weet nie. Maar dit is al my lang nie, hier kom so 'n klein seentjie aan verby. Sy naam is Nico. Juffrou sê, hy moet voorstaan. En Nico kon staan hier so, en ek sê, juffrou het gesê, ek moet voorstaan. Nee, juffrou het gesê, hy moet voorstaan. Manne, en dis mos net daar waar ek afhak.
en ek gee vir Nico 'n helse hou. Ek slaan hom bloedbek. Arme juffrou Nico huil. Hier skool se kind het die ander kind geslaan, die bloed loop. Ek kan verstaan dat ek so hard geslaan het, maar ek het seker nie die einde van my kragte geken nie. Maar afval, arme Nico is net bloed. En hier kom die juffrou en kom vind uit wat die duiwel het nou gebeur. O, goeie genade, is daar skool se kind. En arme juffrou moet nou die saak hanteer, maar in die meantime staan my pa aan die ander kant en hy vra vir die juffrou: "Juffrou, wat het gebeur? Wat gaan nou aan?" Meneer Christo het nou seentjie geslaan. Dis bloed, my pa sê, bring vir hom. Juffrou kom na my sê, jou pa sê moet daar na hom toe kom. En ek gaan nooit vergeet nie. Ek kom daar by my pa en hy vat my so aan die arm. Weet jy wat, daai man is bries en hy word nou in die skadde gesteek deur sy kind. En is daar op by die trappe in by die kantoor en hy vat vir Bob Foster. Ag, die plak. Sê jy dan nog vertel van Bob Foster? Hy vat die plak en hy gee vir my 'n boerse pakla. Ek skrou en ek is hardloop rond en ek kruip op die grond rond. Pa slaan, hy is nou diep in skade geskrik. Sy kind slaan nou die eerste dag in die van sy skoolskap slaan nou 'n ander kind bloedbek. In my geval, ek sal dit in my lewe nooit vergeet nie. Maar juffrou het gesê ek moet eers staan. Waar kom hierdie kind nou in? Nou wil hy eers staan. Juffrou het vir hom gesê, hy sê juffrou het gesê maar ek het hom nie geglo nie. Dan slaat ek hom. In geval, dit is die eerste groot pak slaap wat ek kan onthou wat my pa vir my gegee het. Mense, pa het gespeel, nie pa het geslaan. In geval, en Danny, ag, baie kere in die koshuis, jy weet, is maar saam deel van die stoutigheid. Ek sal nooit vergeet nie, pad. Dan kom die kinders, dan is ons nou, party manne bly nou in, want hulle bly te ver daar in die Molopo en Setlagoli in, daar brei en daar Tuel en Gontoska. En nou was hulle daar in die skool en dan, nou ja, hulle gaan nie elke naweek uit nie, maar die groot vermaak wat ons nou gehad het op 'n Saterdag was dan het ons nou gegaan lekker kaal uitgetrek. Die storte was in 'n ry gewees en dan so lekker sementvloer, so gladde sementvloer. En dan smeer ons boude nou met die seep. Nou haak ek weer daar van die dese kant af en dan gaan die oomblik dan gaan sit jy so op jou binne gly so dan kom jy teen die muur, stamp jy jou weer so terug en dan stamp jy jou so, en so gly jy nou al op die gladde sterre en die minta en die watertap daar moet net water wees. Nou weet ek my pa het al gesê ons moenie dit doen nie, ons mors water. En een dag dous daar so lekker op ons skaalsterre skat sy gaan hy deur oop en hier staan my pa en hy staan daar met die rotak. Toe het hy nou al hoe kan gehoor hier bo hier nie in die badkamer die manne speel daar so want dit weer galm en jy weet jy kind is met jy raas mos nou maar in geval ons het ons nou self weggegee pa sy rotan gehaal manne. Maar hy loof ons ek en daar so, ek en so twee houtjies. Ons was nog so staan dit so sub A sub B so lekker houtjies gekry. Elke ou pad seker nie seer geslaan nie. Ek kan nie onthou dat ek vreeslik seer was en my kon onthou so almal het vrek geskrik. Maar ja gewoon. So die tyd nou maar aangestap. Nou ons slaan ding by ons huis se slaan ding. Opset is seer geslaan. Patty met 'n rotan geslaan. Hy het met opset so 'n leerplak ding gehad. As ons nou stout is, hy maak daar nou nie te seer nie. Maak meer 'n geluid en maak skrik. Maar ek sal nooit vergeet hierdie toe op 'n stadion. Ek weet nie wat van opset geword het nie. Maar toe het pa nou weer 'n plak gekry. So 'n lekker leerplak met 'n handvatsel. En sy naam was Bob Foster. Dit was op 'n stadium
'n wêreldberoemde Amerikaanse bokser en hy het hier in Suid-Afrika kom bok. Ag, kom veg. Sy naam was Bob Foster. So daai plek se naam is toe nou Bob Foster. Maar my heel laaste pak slaaf wat ek by my pa gekry het was in graad 11 gewees en dit was oor 'n bloody televisie. Nou ons het nog nie televisie gehad nie. Televisie was nog nuut in Suid-Afrika gewees. En ons het intussen Mauritsburg toe getrek. Ek dink in 1975 het die televisie begin. Amptelik volle uitsendings gehad. Ek dink hulle het so 5:00 in die middag begin. En vanaf 10:00 of 10:30 of 11:00 het dit klaar gemaak. Dan die vlag gewaai en dan het hulle die volkslied gespeel. Maar die programmetjies wat toe nou daar was, die kinderprogramme het my absoluut gefassineer. So, daar was Haas Das en Niskas. Rian Kruiwagen, hy was in Haas Das. En dan was daar die een van Knersus. Knersus en Oscar die Haas. En Knersus, nou soek hy, waar is die Haas, waar is die Haas? Ek sal het nooit vergeet nie. En dan was daar, ek kan nie onthou nie, wat is die program gewees, dit is so poppe karakters, Lady Penelope, en sy so, a pink kar met so klompwiele wat sy kan begry, Lady Penelope. En dan natuurlijk, wat was die ander, Benny Boekwarm hulle, was ook van die karakters daar, hy was op een stadium, en nou ja, as die televisie aangaan, dan sit alles en allemaal wat enigszins televisie het, gaan sit, selfs die groot mense gaan sit, en dan kyk hulle tot die vlaggie waai, maar so in Mauritsburg, en so 3 huise onder ons, was daar mense gewees, Tannie Hetty en oom Willem Groenewald. Tannie Hetty is so, sy was 'n lekker tannie, jy weet, sy het lekker grapjes gemaakt en altyd vrolik en ja, en dan was daar oom Willem. Oom Willem was daar man, hy was die bestuurder gewees van die bank. Is dit 'n Standard Bank of, ek kan nie onthou nie, maar in geval, maar hulle het die televisie gehad, ons het die televisie gehad nie. Nou wat die 2 kleintjies gedoen het, my broer, my sister is so 8 jaar plus, jonger as ek, en my broer so, net so oor die 12 jaar, nou gaan, hulle gaan nou, dan het die hulle toe, want hulle 2 dogtertjies gehad, wat so my sissie se size was, hulle gaan nou televisie kyk daar, nou kyk die kinders, en nou, my pa is nou maar baie bewus, want nou nie, het die kinders moet nou oorlaas wees by mense nie, en nou weet, ek is nou graad 11, ek is die verantwoordelike een, ek is dan het 9, ek moet daarom nou ook al, daarom nou van beter weet en opdragte kan uitvoer. En my pa sê vir my, jong, jy gaan nou af en jy gaan haal die kinders. Ja, pa. Nou loop ek. Kom daar, hak vas. Kyk lekker saam televisie. Ja, pa. En is Haas Das, en is, ons is absoluut gefascineerd. Het so op een stadium kom Tannie, ek hoor die telefoon lei daar by Tannie Hetty hulle. Tannie Hetty kom, sy sê vir my, jou pa sê julle moet dadelik huis toe kom. En die manier en die trant hoort sy dit sê, en haar gesig uitdruk, wat nou glad nie Tannie Hetty, die vrolike Tannie Hetty was nie toe, en sê, hier is Molly, hier kom probleme. Nou hardloop ons gauw terug, asof ons nou tyd sal wen, dat ons daarom die opdrag uitgevoer het om terug te kom. Vinniger, ja, gewoon. Nou, twee kleintjies hardloop vooruit, hier by die sykant in, hier by pa se kantoor, en hulle kom in, met pa gee ak en so, hou op die bout, en ek kom en hy sê, kom, ek jy moet so opdrag gegeen, waarom het jy nie dit uitgevoer nie? Ha, mense, ek kry daar 3 van die bestes, dan moes jy luister nie, dan moes jy samenwerking gee nie, ek het vir jou opdrag gegeen,
paslaan vir my daarso. Drie lekker hulle. En met Bob Foster waarschijnlijk. En hy het seer geslaan. Dit was 'n seer. En ek word baie keer op hy gedink het, okay, dit is nou vir ou Lars. Kry nou, vat nou gou gou jou pakkie. Agopal. So het ons toe nou die twee kleintjies skree, huil, want hulle het nou pak gekry en also, en ek is nou nie aan die skree nie, maar ek is daar moer in oor die blerry televisie en ek wat so verlei is en my pa, ek het gedink ek hoef nou nie regtig 'n pak te kry, maar ek het nou maar die pak gevat. En mense, my pa moes seker hom besin en sê, kyk, hy gaan seker nou aanhouding die blerry kinders slaan oor televisie kyk by ander mense en hulle hak vas. En pa het geglo, hy wou die televisie koop nie. Het sê, so ewel in die huishouding en. So twee weke later, kom ons een dag, kom ek van die skool af. Die kleintjies is baie opgewonde. Papa het die televisie gekoop, papa het die televisie gekoop. Waar is die televisie? Nou loop ek na die sitkamer toe, want die televisie staan ons in die sitkamer. Nee, in ons huisie. Kom, daar staan hy in my pa, hulle se sit, se slaapkamer. Netjies, daar staan hy. En nou dadelik, ek is opgewonde, maar ek het geweet, hy staan nie verniet in die slaapkamer nie, in die hoofslaapkamer nie. Iemand gaan beheer uitoefen oor daai bloody televisie. Dit was daar ook so. Nou kyk ons televisie en as my pa besluit, die televisie word nou afgesit, dan word die televisie afgesit. Of jy nou in die middel van 'n program is wat jy kyk of wat besluit, 9 uur of 8 uur, ons allemaal kyk, jy kyk kans vir 1 uur kyk of 1 uur en 1/2 of 2 uur, ek onthou vrydag aande was dit 'n bietjie langer, kon ons kyk. Maar hy, daai televisie het hy met 'n ysterhand regeer, beheer. So, maar ons het 'n televisie gekry, en dit was my laaste pak gewees, en dit oor 'n bloody televisie. Visie. Ja, in elk geval. Nou so, allemaal van julle kan seker nou allerhande verhale vertel oor julle laaste pak slaap, as julle dit kan onthou. Maar nou, dit is my verhaal, en hier sit ek nog, ek kan dit nog steeds vertel, en my pa het my miskien streng groot gemaak, en soos ek sê, ek het partyke seker maar 'n pak gekry wat ek nie moes gekry het nie. Maar dit was vir my nogal interessant gewees op 'n stadium toe ek seker so, ek was al getroud gewees, een aand sit ek in my pa, toe my pa al intussen hulle eie huis laat bou op Mooiresberg, en ons sit ons braai een aand, en ons praat so oor Stella en die koshuis en die kinders wat so stout was, en ek weet, as ons nou praat oor die kinders wat stout was, ma was altyd so van, of deel van die party, of iewers daar naby, en hy het nou my pak gekry, en my pa sê toe vir my kind, ek wil vir jou vanaand om verskoning vra. Waarom toe gaan hierdie gesprek nou? Toe sê, ek het jou dikwels 'n pak slaag gegee, saam met die kosheidskinders, wel weet net dat jy nie regtig deelgeneem het of heeltemal skuldig was nie. Hy sê, maar jy was ongelukkig in die oomblik, was jy daar, jy was in die omgewing. Hy sê, en toe het ek vir jou pak slaag gegee, so dat die ander mense nie kan sê, jy slaan net ons kinders, en jy slaan nie jou eie kind nie. En ek is blij, my pa het vir my gesê, maar dit wys net vir jou, hoe dinge partytjie uitgespeel het, en dat het hom toch gehinder het, dat hy besef het, die mannetjie het partyke onskuldig pak gekry. Maar in geval, soos ek sê, hier sit ek. En ek is nog steeds, ek is baie lief vir my pa, my pa is weg. Is al 3 jaar oorlede, 2 jaar, 3 jaar oorlede. En ek sit met aangename herinneringe. En die pak slaap, wat is die pak slaap? Keeps you on a straight and a narrow. En partye mense, soos my pa sê, kan jy mee mooi praat, en ander moet jy so vir 'n bietjie leiding gee, en dan was daar ek, die man wat met jy 'n pak slaap beskryf, bin nie altyd geluister het nie. Nou ja, toe, jylle moet lekker slaap, goed gaan.